Goeiedag. Ek is Jackie Stroe en ek wil graag ons nuutste projek met julle deel. Baie dankie vir die geleentheid. Ek stel graag aan u voor die Barefoot Artisanal and Sensory Market se nuwe jeugsentrum. Ons droom is eenvoudig: om 'n veilige en inspirerende spasie te skep waar tieners hulself kan wees, sonder druk, maar steeds binne 'n raamwerk van positiewe waardes. Ons almal weet tieners het vandag min gesonde opsies om hulle buiteskoolverband besig te hou. Die enigste keuses is dikwels skoolaktiwiteite, kerkgroepe of sportklubs. Alles waardevol, maar dit prikkel nie altyd almal se belangstelling nie. Daar is egter 'n geweldige behoefte aan 'n plek net vir tieners, 'n spasie waar hulle veilig is, maar terselfdertyd hulself kan wees. Sonder dit loop hulle die gevaar om af te dwaal in negatiewe invloede of net in verveling vas te val. Die Barefoot Jeugsentrum bied 'n kreatiewe en unieke oplossing. Ons wil skeepshouers omskep in moderne ruimtes, in 'n U-vorm gepak. Binne sal daar verskillende areas wees: 'n mini-biblioteek, lees- en skaakhoek, 'n leer- en rekenaarstasie vir skoolwerk, 'n spasie met speletjies soos pool, tafeltennis en arkadespeletjies en selfs 'n klein fliekarea. Buite sal tieners kan deelneem aan aktiwiteite soos rolskaats, hokkie of netbaldoele oefen en daar sal selfs plek wees vir 'n buitelug gym. En in die middel 'n buitelug dansvloer en skadunette. Ons beoog ook om gemeenskapsgroentetuin te vestig, waarvoor die gereelde besoekers verantwoordelik sal wees. Boonop bied ons weekliks spesiale geleenthede soos temadanse, flieknaweke en kreatiewe werkswinkels. Dit alles in 'n veilige, moderne en tienervriendelike omgewing. So, wat maak ons uniek? Wat ons projek onderskei, is die kombinasie van vermaak, leer en sosiale samekoms. Tieners kry die kans om kreatief te wees, om sportief te wees en om net saam met vriende te ontspan. Daar sal toesighouers wees wat sal optree as mentors om veiligheid te verseker, maar sonder die gevoel van konstante volwasse inmenging. Omdat die fokus vir minderjariges sal wees, word alkohol en ander skadelike middels nie toegelaat nie. By enige ander sosiale instelling is daar ongelukkig steeds daardie risiko. Verder skep ons 'n prettige omgewing met bottomless water en springmielies en 'n klem op positiewe waardes. Die sentrum gaan inkomste genereer deur lidmaatskap. Tieners kan teen 'n bekostigbare maandelikse fooi aansluit en volle toegang geniet, presies soos 'n tradisionele naskoolsentrum model. Daar is ook opsies vir dagbesoeke, buddypasse en gesinspakkette. Verversings, lekkernye en voedsel sal ook te koop wees. Vir spesiale geleenthede soos werkswinkels of temadanse, vra ons 'n addisionele klein toegangsfooi. So bou ons 'n volhoubare model wat waarde skep vir ons gemeenskap en vir ons beleggers. Die behoefte is reeds duidelik. Ouers soek vir hulle kinders 'n veilige en konstruktiewe omgewing. Tieners self soek vryheid, pret en iets wat net aan hulle behoort. Daar is tans min of geen plekke wat hierdie kombinasie aanbied nie. En dit maak ons projek 'n unieke geleentheid om 'n nuwe marksegment oop te breek. Om hierdie droom te laat realiseer, benodig ons aanvangskapitaal en borgskappe. Ons staan oop vir beleggings in die vorm van 'n lening of 'n ekwiteitsdeelname met duidelike en billike bepalinge, sowel as borgskappe en samewerkingsooreenkomste in ruil vir bemarking en blootstelling. Deur saam te werk is daar nie net potensiaal vir finansiële opbrengs nie, maar ook 'n tasbare verskil in ons gemeenskap maak. Die volgende stap is eenvoudig. Onderteken 'n nie-openbaarmakingsooreenkoms of NDA, sodat ons die gedetailleerde finansiële projeksies met u kan deel. Daarna kan ons gesels oor die presiese struktuur van 'n moontlike vennootskap. Ons nooi u uit om deel te word van hierdie reis, om 'n ruimte te help skep waar tieners kan groei, leer en leef in 'n omgewing wat vir hulle gebou is. Barefoot Jeugsentrum is nie net 'n projek nie. Dit is 'n beweging. Dit is 'n belegging in die toekoms van ons tieners, in ons gemeenskap en in 'n nuwe manier van dink oor hoe ons jong mense se vrye tyd vorm. Ek nooi u uit om saam met ons hierdie droom 'n werklikheid te maak.